baie welkom Tian Nienaber. Goeiemôre, gaan dit? Aan die gang. Ons gaan jou beter leer ken. Alright, ek neem aan jy gaan 'n bietjie iets vra. Ja. Jy is een van ons beste akrobate in die land. Bespreek. Nee. Nie meer nie, maar nie meer, maar jonger daar dalk. So is altyd vir ons lekker om met nuwe kunstenaars. Te gesels. So ons gaan 'n bietjie uitvind en ons gaan praat oor jou nuwe lied en jy gaan hom vir ons sing ook, maar ons wil jou eers leer ken. So kom ons begin by die begin. Waar is jy gebore? Hier in Pretoria. Ai. So Pretoria Oos, hier groot geword al die jare. Jo. So nog altyd net hier. Wat 'n hospitaal? Dit weet ek nou nie. Maar dis Pretoria Oos. Ja. Kon in die moed gewees het, jy kan dankbaar wees. En dan skool? Hoërskool en laerskool Garsfontein. Hey, Garsie. So, net hier om die draai. Dis nie, antwoord kort. Ek geweet, ek gaan kort antwoord. Hy's gespanne, is jy gespanne? Ja, dis nou my eerste keer op 'n ernstig. Ja. En ek sê altyd vir mense, ek is nou nie regtig mooi vir TV nie, maar ek het gesig vir radio. Ja. So dit sou net vir my makliker gewees het as dit 'n radio onderhoud was. Maar nee. Maar jy praat nie al met ons asof ons tee drink. Maar nou, hoekom jy dit so, hoekom dit so is, is dat nee, voor ons daar kom. Jy het op 12 begin gitaar speel. Dis ja. Lekker jonk. Ja, ek het redelik vroeg begin. Ek het baie vriende gehad op laerskool wat gitaar gespeel het. Ek het 'n oom wat ook redelik goed gitaar speel en 'n paar neefies so vroeg geleer. Mm. En van toe af het man nog altyd mal oor. Wat is daai oom se naam? Jock. Oom Jock, dankie. Jock Nienaber, ja. Dis ook Jock Nienaber. Dit klink bekend, dit soos 'n rugby speler. Het jy toe nou op skool ook deelgeneem miskien aan iets soos musiekproduksies en dis meer? Ek het probeer, maar op laerskool, want my stem is maar nog altyd soos wat dit is al van laerskool af. En ek was nie, my stem was te laag om in die laerskool koor te sing. So ek het gaan audisies doen en hulle het net vir my gesê ek kan nie. Hoërskool toe was ek ook maar gesê ek kan in die koor wees net om 'n liggaam te wees, maar as ons sing dan moet ons maar liewers moet ek maar liewer stil bly by die kompetisies. So ek het probeer maar nooit regtig ver gekom met dit nie. Hmm. Nou wat is nee, ek maak dit ongemakliker. Kan ek net nog 'n vraag vra want jy het nou gesê 12 jaar oud. Wat was die eerste liedjie wat jy kon speel op die gitaar? Dis 'n goeie vraag. Amanda van Don Williams, dink ek was een van die... Nooit, 'n bietjie country. Ja, my pa die heel eerste CD wat hy vir my gegee het, was 'n ou Greatest Hits of Don Williams. Mm. En ek het dit oor en oor geluister. Ek dink binne die eerste week toe kon ek alles op daai CD speel. Jy vat my nou terug, want vandag se program agter die skerms het ons al gepraat. Een van my vriendinne eet baba pap en toe vat dit my verskriklik nostalgies terug en jy vat my nou Don Williams toe. So dis 'n teken. Ek moet vandag gaan kyk na my innerlike self as kind. Maar die groot ding is jy was baie agter die skerms. Nou wil ek by jou hoor want jy's ook baie goeie vriende met ons vloerbestuurder tegniese magnaat Ari. Maar en hy het gesê ook, jy weet, maar hy's ook baie dis wel mekaar leer ken het. Jy weet jy ouens dop gehad agter die skerms want ek bedoel dis van vroeg af. Jy weet die sound engineer en dis is altyd lekker as 'n sound engineer ewe skielik ook ontpop as 'n musikant. Ek bedoel jy ken nou al twee kante. Maar het jy al ouens het opgehou en gedink ek wil doen wat hy doen of wat het daai deel van jou loopbaan vir jou beteken of nog steeds? Ek dink ek het baie mense dopgehou oor die jare want ek het met baie amazing kunstenaars gewerk in die paar jaar en mense leer maar bietjies oral waar mense gaan. En ek dink wat vir my help nou dat ek self sing is ek ken al die tegniese toerusting. So as ek by 'n plek aankom, dan weet ek dadelik die klankingenieur gaan nie met my sukkel nie. Ek gaan nie lank vat nie. Ek is 2 minute dan s'ek geset op ready. So mens leer maar so uit alsait. Ek dink ek sal nie daai tyd verruil vir enigiets nie. Ek het dit baie geniet, maar dit was maar 'n bietjie tyd om my stap te vat. Ek wou nog altyd 'n kunstenaar wees en dit vir 'n lewe doen en nou het ek maar 'n paar jaar terug besluit ek dink is maar tyd. Goed, hurting love. Ons moet daaroor gesels en jy moet vir ons ook ek dink jy moet met ons deel wat gelei tot die inspirasie van hierdie liedjie. Ek het in laas jaar in die hard lockdown het ek besluit ek gaan 21 liedjies skryf in 21 dae. So ek het elke dag gesit en ek het een of ander onderwerp gekies en begin skryf en Hurting Love het ek geskryf uit die perspektief uit van iemand wat 'n geliefde het wat sukkel met addiction probleme, wat sukkel met so ek het dit geskryf hoe ek dink daai mense sou voel teenoor sê nou maar jou kind, jou pa, jou ma, whoever het 'n baie groot probleem met substance abuse of drank of dwelms en hoe jy teenoor hulle sou kunsmis ja
ek weet nie wat mense doen deesdae nie, jy weet dit. Kan jy van daai ding? Ek weet jy kan mense is verslaaf aan kuns mis om. Ek wil mis kry vreemde goed op buite. So ek het dit maar geskryf in die perspektief van dit en myself in daai posisie gesit en ek as iemand as ek skryf, plaas ek myself in 'n in die gat waar ek dink mense wil gaan wees op daai stadium. En toe Turing Love het so 'n paar ure aan hom gewerk en toe sy redelik reg. En hy is nou beskikbaar oral. Hy kom môre oggend. Kom hy uit. So julle gaan nou van die eerstes wees wat hom hoor. Wat hom hoor. En die video gesien ook. Het dit 'n country ondertoon of hoe sou die klank van die liedjie beskryf en ek wil ook vra wat dink jy, wat sou jy graag wou bereik met hierdie liedjie wanneer mense daarna luister? Ek dink nie dis 'n groot country ondertoon nie. Dis maar meer as mens kyk na alternatief singer-songwriter tipe goed. Vooral met die produksie wat Peach gedoen het op die lied, het dit eintlik maar bietjie meer na die alternatiewe kant toe gegaan. En vir my is ek hou daarvan om moeilike gesprekke oop te maak vir mense. En al die goed wat ek skryf is diep emosionele musiek en ek wil hê soos ek sê, mense wat sukkel met drank of met dwelms, dis nie iets wat mense maklik oor wil praat nie. Dis nog veral in ons Afrikaanse kultuur is dit half 'n taboe subject. So ek wil dit heeltemal oop sit want mense kort hulp, almal het as jy sukkel met so iets, niemand kan dit alleen oorkom nie. So hopelik maak dit 'n paar moeilike gesprekke vir mense oop. Tjoh, hoe was dit om met Peach te werk? Is 'n vreemde man, maar dit is ongelooflik. Ek het was bang die liedjie is vir hom. Want baie keer voel dit as op iets. Nee, ek jok net. Dit is ongelooflik geweest want tot die oomblik toe ek in sy studio ingestap het, was dit net gewerk. Ons het ingestap met Hurting Love se single. Ons het een of twee takes gedoen van die vocal en toe sê ons is happy. Dus so Hurting Love is ook een vocal take reg deur. Ons het nie so talentvol ook. Hy is ongelooflik. Wanneer is hierdie video reg dat ons hom kan speel? Vir die mense. Môre is hy ook. As hy ook mooi. Ook môre beskikbaar, ja. Wie het die beligting gedoen op daai video? Julle vloerbestuurder hierso, ou Arrie. Hy het vir my beligting gedoen. Is jy ernstig? Maar dis 'n baie goeie video. Ek was baie spyt skoon om die wys hier. So miskien net vir mense wys hoe lyk Arrie. Arrie kom sit 'n bietjie langs jou vriend. Dit is net vir kan sien. Dis die eerste keer. Hy het te praat, is net dis 'n ek dink is 'n oomblik dat die manne net saam op televisie kom en hulle kom 'n lang pad saam. Hier is hy op pad. Nee, ek dink nie. Draai daai kamera af. Waar is 'n ander kamera man? Sien jy, dis maar wat ek wou sê, dis die manne agter die skerms, hulle skaam teruggetrokke, beskeie. Ja, so. Nee, ek kan dit sien. Okay, nou gaan ons jou nog 'n bietjie nog beter leer ken. So, Nas, Tian Jordan, wat is die moeilikste kunstenaar as 'n klankbaan om mee saam te werk? Dis ek. Ek gaan dit liewers nie antwoord nie. Ja. Dis beter om nie sulke goed te sê nie. Ja, geef ons net 'n aanduiding. Man of vrou? Boetie en sissie? Ek het nog nie saam met hulle te veel gewerk nie, so. Sien, jy weet waaroor ek praat, ja. Nie? Kom ons los dit net dan. Lieflik. Ek spot altyd. Hulle ken my gelukkig almal. Ek spot met mense wat ek ken omdat ek myself ook spot. Okay, so, wat se vreemde koskombinasies eet jy? Sê maar piesang en tomatiesous. Ek dink nie daar's regtig vreemde kombinasies wat ek eet nie, want ek eet eintlik maar enige ding behalwe olyf. Oukei, okay, dis een ding wat ek nie in my lyf kan kry nie. Ou olyf in die lyf. Ja. Dink jy daar's aliens? Ek voel baie keer so, maar dan is dit net mense wat ek ken en as vriende ag wat bietjie vreemd is. Ja, so speech. wat sal jy oor en oor kan kyk 'n film? Deadpool. Ek het nog nie gekyk nie. Wat is verkeerd maar klink reg? Mengels. Dis 'n goeie antwoord. Het jy ook daar geleer het? As jy gevang kan word vir 'n oortreding, wat 'n oortreding moet dit wees? Jy moet net nou sê dwelms moet jy song gaan oor teen dwelms. Ja. Ek weet nie. Is dit 'n trouring? Dit is ja. Wie is jou vrou? Andrea, sy sit hier onder in julle kan ons haar wys. Boardroom. Ons haar bank kry. Sy is daar onder in julle boardroom. Is sy skaam? Nie so skaam soos ek nie. Wat is haar naam? Andrea. Dit klink sommer mooi. OK, kan ons mee 'n speletjie speel? OK, ons kan dit doen. OK. Bring vir Andrea. Hierso is klanke, nie? Ek gaan hom skud. Een is 'n wenner, R10,000, nie? Nee, dit is nie glad. Ons gaan dit se bank verkoop. So jy moet die klank maak, jy mag vir ons sê en ons raai wat dit is. Ek weet nie eens wat dit is daarin nie. Tsh.
Wag, ek weet wat dit is. Ek weet wat dit is. Dis een van die goed in jou huis as jy verby hom stap. Dan maak hy so psh, as spyt, dan maak hy lig lekker. Psh, en klik dit of iemand vir jou sê pst. Nee, sien dit nie. Wat is psh, wat psh. So, is dit 'n spyker wat jy met jou wiel raak ry? Kan dit ook gewees het, maar nee. Ek sou gesê het, vermoedelik het soos 'n swaar voertuig wat tot stilstand kom. Ja, ja. Psh. Kan ook baie soos dit. Wat is dit? Wat is dit? Dis 'n blikkie coke wat oopgemaak word. Hierdie voel vir my soos 'n 30 seconds game en ek is nie baie goed in dit nie. Nee, dis verkeerd. 'n blikkie coke wat oopgemaak word, maak so. Ek was naby. Ek het die tweede helfte reg gehad. Ja, hierdie. En dit klink soos 'n rugby wedstryd van die Blou Bulle. Tweede helfte was reg, maar. Weet wat is daar? Dis 'n blikkie coke wat val. Wat dis wat dan gedoen? Dan maak hy nie, hy maak nie, hy val van die tafel af. Man, blop dit. Okay, volgende een. Die van ek nooit kan reg kry nie. Wag, probeer, ek kan nie wag nie. Die maak nie 'n klank nie. Maak dit nie 'n klank nie. Dis die probleem. Okay, kom ons doen daai 2 liter grepe, een woord klink soos Ja, yes. Klink soos rock. Of klink soos party. Klink soos party. Ja. Pff, hoe klink 'n hoe maak jy 'n party klank? Musiek, ja, jy gaan met die musiek met my. Nee, ek sien soos 'n skeer. Wag, kom kyk of ek geluid. Moet net Elsa sien. Kom kyk of ek kan. Dit het nie 'n geluid nie. Dit het 'n geluid. Dan moet jy maar vir ons dit. Dit is jy's baie beter die. Is 'n narkie? 'n narkie. My sussie se seentjie het toe hy 2 was, het hy verstik aan 'n narkie pit. Nee, jy sit die narkie pit vas. Jy moet hom 'n bietjie heimlig, nee. En as jy vir hom daarna gevra het, waar is storie? Jy het hom gevra Hoe maak 'n narkie? Dan gaan hy so. Ek het so lank gewag dat iemand hierdie intrek om my storie te vertel. Was so dis hoe 'n narkie klink. Dis 'n ware storie. Maar was dit jou idee om so iets? Ek het dit skoon vergeet. Dit is nou so lekker dat ek. Dit maak nie 'n geluid nie. Maar okay, nou ek het iets nuut geleer, ja. Weet ek. Vinnig een. So hierdie maak dit. Nee, jy doen net maar. Dit was 'n klein blikkie kook. Nee, dit was nie dit nie. Nou dink ek aan so 'n komediant, hy het net so wat met Popper, wat s'n Jeff. Hy maak dit. Sy moet fiets. Amper. Sy Formule 1 kar. Daai enetjie, ja. Dis hy. Wen situasie. So ons gaan nou jou luister, bly net waar jy is. En ook nie nog kan luister na Elsa se minuut ook wat fenomenaal is. Dis Tian Nienaber as jy net ingeskakel het. Onthou jy kan hierdie onderhoud ook kyk op YouTube en hy gaan vir ons Hier die Hurting Love lied vir ons sing net hierna.